Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons Oordenking tyd saam. Ons is besig om te kyk na die woorde van Jesus oor hoe belangrik is sy woorde en oor hoe lief het ons hom en hoe ernstig is ons met sy woorde. En vandag sê hy hier in vers 24b iets van nou sy en die Vader se reaksie op my en jou gehoorsaamheid en inleef. Johannes 14:24b sê hy: "Weet julle, my Vader en ek sal altwee op 'n baie intieme manier deel word van daardie persoon se lewe." Die ou vertaling sê en ons sal ons woning, ons garrison, die plek waar ons by mekaar kom, sal ons by jou maak. En hier is die beginsel. Jesus leer ons en sê as jy my liefhet, sal jy erns maak met my woorde en hoe meer jy erns maak met my woorde en in my woorde inklim, hoe meer sal ek in die Vader by jou kom bly. Ek dink hier is iets wat jy moet raak sien. Laasweek, 2 weke terug het ons gepraat van hoe meer ek en jy sy woorde of sy gebede deel van ons lewe maak, hoe meer sal die werke volg. Nou is dit hoe meer ons die woord deel sal maak, hoe meer sal hy by ons wees. Die beginsel van Bybel lees en bid kan nooit weggaan nie. As jy 'n intieme verhouding met die Vader wil hê, Bybel lees en bid. As jy Jesus wil ken, Bybel lees en bid. Nie kort 2 minute, 3 minute oordenking kies nie. Jou eie tye, tye in die skrif, tye in gebede. Klim in die skrif en klim in gebed in en die Vader sal in jou lewe inklim. Dis wat ek wil hê. Ek wil nie net hier aan die kant staan nie. Ek wil hê hy moet inklim, maar dan moet ek ook inklim. Kom ons klim in gebed in. Kom ons klim in die woord in. En hy sê ek en die Vader sal op 'n baie intieme manier dan in jou lewe inklim. Kom ons nooi hom in. Hemelse Vader, dit is ons hartsbegeerte dat U sal inklim. U en die Seun sal inklim in ons lewens. En U sê vir ons hoe? Bybel lees en bid. Klim in my woorde in, begin te bid, begin 'n verhouding met my, begin in die Bybel te bestudeer en ek en die Vader sal in jou lewe kom bly. Dankie daarvoor, Here. U is welkom in ons lewe. U keer ons om, maar U is welkom in ons lewe. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.